1 plus 1 is 2, en dis 'n paar. 1 en 1 is 11, 1 plus 3 is 4, baie bands het 4 lede. 1 en 3 is 13, 11 is 'n priemgetal, 13 is 'n priemgetal. Priemgetalle is alleen getalle want hulle deel nie. Maar 11 plus 13 is 24 en 24 deel deur 1, 2, 3, 4, 6, 8 en 12. 24 is 'n partysyfer. Die 13de letter in die alfabet is M, die 11de letter in die alfabet is K, MK. 24 uur party.